Die LRF, oftewel Lewende Hawe Registrerende Federasie se jaarlikse feeskool vind vanjaar weer by Aldam plaas en die datum is 8 tot 10 Oktober. Nou vandag gesels ek met Johan Steiger oor hierdie jaar se program. Johan, maar voor ons daarby kom, herinner ons net weer, wat is vanjaar se tema? Lize, ja, jy weet, ons is baie opgewonde. Hierdie is die 17de feeskool. Hierdie jaar is die tema Smart Stockmanship, Back to Basics. So ons begin weer met die grondslag van hoe om jou besigheid winsgewend te kry. Ons het hierdie jaar, bring ons natuurlik weer, soos altyd, kenners van reg oor die wêreld, van die bestes in hulle vakgebied, en hulle is almal, kan jy na hulle luister, die 8ste tot die 10de Oktober, weer by Aldam. Nou goed, wie het julle gekry om hierdie tema te ondersteun? Watter sprekers en onderwerpe? Lize, ja, ons praat so vinnig oor die buitelandse sprekers. Die heel eerste, seker die bekendste een, is Prof Bob Weaver, professor van Kansas Universiteit. Sy eerste praatjie gaan oor die toekoms van beesgenetika en watter invloed dit het op die waardeketting. Hoe kry ons meer waarde uit die waardeketting deur die regte genetika te gebruik? Dan gaan ons natuurlik een van die baie bekende lokale sprekers gebruik, Dr. Louis Du Pisani, en dit gaan oor effektiewe veldbestuur, baie belangrik in hierdie dae wat ons die een jaar amper versuip en die volgende jaar droogte het. En dan vir elke bulkoper het ons 'n praatjie van Dr. Stephen Hughes van die Howick veeartse wat kom praat oor bulfertiliteit, al daai risiko's wat daar is rondom bulle wat dalk kan veroorsaak dat jou kalveroes kleiner is. En dan bring ons 'n ou vriend van die fooieskool, Dr. Christian Duff van Abri uit Australië uit. Hy is gebaseer daar in Armingdale. Hy kom so 'n bietjie praat oor die waarde wat jou bulspan kan toevoeg tot jou genetika. En dan bring ons uit Kanada Dr. Nina Casgrande. Sy kom met ons praat oor voerdoeltreffendheid op bulle. U weet dat die feeskool was die eerste plek waar u kon luister het na die GrowSafe stelsel. En hierdie is 'n voortsetting na al hierdie jare met al die data wat versamel is. Wat is die regte pad om te gaan? Hoe moet jy daai bulle uitsoek om jou voerdoeltreffendheid te verbeter? En sommer daar rondom wat baie mooi inskakel is 'n ou vriend van die, of vriendin van die feeskool, Juffrou Irwin Graham. Sy kom van Molotek af en sy kom hierdie jaar weer praat oor riemenontwikkeling. Hoe belangrik dit is om jou diere voor te berei vir 'n leeftyd van produksie dan. En dan natuurlik vir elke veeboer gaan rondom konsepsie en herkonsepsie, want dit is die kruks van kleinvee of veeboerdery dan nou. En hierso kom Dr. Douglas Bruce, al die pad van Zimbabwe af, ons toelig hoe om dit reg te kry om 'n winsgewende besigheid dan te hê. Dan altyd, as dit nie so 'n goeie jaar was soos die afgelope jaar nie, wat is jou alternatiewe om te sorg dat jy in volle produksie bly? En dan daar kom professor Klitos Mapanje van Stellenbosch Universiteit vir ons lesing gee. Boonbehalwe al die buitelandse sprekers en plaaslike kundiges, wat natuurlik altyd baie besonders is, is die wegbeekgroepe op die donderdagmiddag, waar ons baie, baie naby kom aan die harde werklikheid op voetsoolvlak. En daar het ons hierdie jaar vir Morney Verster, 'n Brangus-teeler wat kom praat oor kontantvloei. Ons praat 'n bietjie oor entstowwe. Dr. Skabot Vroneman is die ekspert daar hierdie jaar. Ons praat 'n bietjie oor watter vlakke moet jy teen meet in jou koei-kalf bedryf. Daai gesprek word deur myself gelei. En dan in hierdie wegbeekgroepe is daar ook 'n groep by waarby professor Bob Weaver dan nou betrokke is. Ek sien daar is korting vir die wat betyds registreer en julle verwys daarna as julle Early Bird Special en dit is voor 31 Julie. Waar kry ons meer inligting hieroor, Johan? Die sogenaamde Early Bird Special is 'n korting van R500 op die inskrywingsgelde. Die maklikste is gaan na die feeskool se webwerf toe. Sit net daar in www.lrf.coza. Dit neem jy na die webwerf, soek na die skakeltjie na feeskool toe. Jy vind die inskrywingsvorm daar. Jy vul hom sommer elektronies in en jy druk die knoppie, jy stuur hom af. Jy sal dan 'n faktuurtjie kry, jy betaal hom en u plek is verseker. En ek sal u aanbeveel om so vroeg moontlik maar die inskrywing in te kry. Ons verwag 'n stormvloed van inskrywings hierdie jaar. Johan Steiger van die LRF wat vandag gesels het oor die program van vanjaar se feeskool. Net weer die datums 8 tot 10 Oktober en dis weer daar by Aldam.